Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se Saamwees. Ek weet nie van jou nie, maar dit het al heel dikwels met my gebeur dat ek iets sê en as ek dit klaar gesê het, dan dink ek ek moes dit nooit gesê het nie. Of dalk, want as 'n ou kwaad word en goed sê wat liewer kon gebly het. Dat 'n ou se tong voel dat hy so 'n bietjie buite beheer is. Ek weet nie van jou nie, maar dit het verseker al met my gebeur. Mag ons vandag dalk so 'n bietjie stil staan by die woorde van Jean-Pierre Camus, wat gesê het: "Woede word deur 'n sagte woord gestil, net soos 'n vuur wat deur water geblus word." Jakobus skryf natuurlik: "As iemand nooit struikel nie in wat hy sê nie, is hy volmaak, by magte om ook sy hele liggaam in toom te hou." Wil ons nie vandag dalk net kom jammer sê vir die woorde, vir dit wat uit my mond uitgekom het, wat iemand dalk seer gemaak het of wat onvanpas was? En dan daarmee saam ook om te sê: "Here, mag U Gees die woorde wat uit my mond mag kom ook beheer." Kom ons bid saam. Here ons Here, vandag kom vra ek om verskoning, ek vra om vergifnis vir dit wat uit my mond uitkom wat dalk ander mense seermaak of ongemaklik laat. Mag U my reinig van hierdie ongeregtigheid en U genade vir my genoeg wees. Here, mag die woorde wat uit my mond uitkom deur die Gees geïnspireer wees. Mag dit vir mense aanneemlik wees en mag hulle hierdie geur van 'n tong wat onder beheer is by my beleef. Mag die Gees my tong beheer. Amen. Mag jy 'n mooi dag hê en mag die Gees jou so inspireer dat jy twee keer dink oor dit wat by jou mond uitkom. Mag dit vir die mense rondom jou ook inspirerend wees. Mooi bly.